Hallo vakantie disciples, dit is so lekker dat julle weer ingeskakel is vandag hier by ons. Soos julle weet, kyk ons die volgende paar weke bietjie na disipelskap. Ons het laasweek bietjie gekyk hoe jy jou laste by God moet los. En voordat ons hierdie week begin vandag met ons lesie, wil ek gou by julle hoor, weet julle wat beteken die woord disipel? Dit is 'n groot woord, maar in kort maats beteken hierdie woord dat om 'n disipel te wees is om tyd saam met God te spandeer, maar ook om ander te vertel van God. Nou, die ander van wie ons praat, is soos om jou maats te vertel van God, vir jou ouers, ouma en oupa, iemand langs die straat. So dit is wat dit is om 'n disipel te wees. Nou, as julle ook soos ons hierdie vakansie bietjie by die huis gaan wees, mag julle dalk wonder, hoe kan ek 'n vakansiedisipel by die huis wees? Kom ons kyk gou bietjie wat sê die Bybel. In Josua 24 vers 15 staan daar: Ek en my huis, ons sal die Here dien. Nou mag julle dalk wonder, hoe kan jy die Here dien by jou huis? En maats, daar's 'n hele paar maniere, maar vandag gaan ek vir julle drie maniere noem. Die eerste manier is om bietjie rustig te word en net tyd saam met God te spandeer. En jy kan dit doen deur om in die oggend of in die aand Bybel te lees saam met jou gesin en dan ook bietjie te bid. Dan die tweede manier is om jou gesin bietjie te vertel van God. Nou, julle kan hierdie doen as julle om die etenstafel sit en dan kan julle bietjie praat oor wat God vandag vir jou gedoen het of dit waarvoor jy dankbaar is. En dan die derde manier is om bietjie te gaan kyk in die huis wat mamma of pappa hulp nodig. Jy kan hulle help met taakies soos om die asblik bietjie uit te vat, skorrelgoed te was, dalk 'n bietjie boekie te lees om met boetie of sissie. So ek is seker as julle mooi gaan sit en dink, gaan daar 'n hele paar maniere wees. Wat julle gaan kan sien hoe julle God kan dien, hoe julle en julle huis God kan dien. So sien julle hierdie agter my, julle het ook seker gewonder wat dit is. Nou vir vandag se saam doen aktiwiteit het ons gedink om 'n bietjie piknik te hou buite. So nou kan jy vir mamma of pappa vra om vir jou 'n tent buite op te slaan of jy kan sommer jou eie fort bou met 'n paar komberse of kussings en stoele net om dit lekker interessant te maak en dan hou ons 'n lekker piknik. Marisol, het jy nie iets vergeet nie? Natuurlik, Kous. Ek het die belangrikste vergeet. Wat is 'n piknik sonder bietjie piknikkossies? Kyk gou wat het ek. Ek het 'n lekker broodjie, ek het 'n lekker watertjie en dan het ek natuurlik 'n lekker vruggie. Marisol, jy het steeds ietsie vergeet. Nee, Kous, ek het nie iets vergeet nie. Esal, daar's nie iets soets vir ons om aan te smil nie. Natuurlik, Kous, natuurlik. OK, kom ons gaan gou 'n bietjie kombuis toe, dan kan ons kyk wat ons kan maak. Hallo weer vakansiedisipels. So ek het gedink vir die ietsie lekkers om te maak, kan ons sommer dalk 'n huisie bou. En dit pas perfek in by ons onthou vers. Ja, dit is Josua 24 vers 15. Daar staan: Ek en my huis, ons sal die Here dien. So maats, vir hierdie lekker bak en brou tent wat ons gaan maak, het jy nodig tennisbeskuitjies, 'n bietjie jelly tots en dan natuurlik jelly babies, want wat is 'n huisie nou sonder mense, bietjie sprinkles en dan lekker icing wat mamma of pappa vir jou aangemaak het. Kom ons begin. Daar sy maats, en hier is jou bak en brou van jou tent wat jy lekker kan geniet terwyl jy piknik hou. Ek hoop nou Kous is gelukkig. Daar sy maats, ek hoop julle kon nou sien dat dit so lekker gaan wees om 'n disipel by die huis te kan wees. Ons gaan volgende week bietjie by die Wildtuin kuier. Ons hoop om jou daar te sien. En vir my, ek sou ook hier wees. Sien julle daar. Totsiens. Dankie Here dat ons vandag met vrymoedigheid kan sê dat ons in ons huise U sal dien. Amen.